21 November. Ons groei tot volwassenheid in Christus. Ons geloof neem grootliks toe. Ons moet God altyd oor julle dank, broeders, soos dit billik is, omdat julle geloof grootliks toeneem. 2 Tessalonisense 1 vers 3. Dit is beslis noodsaaklik dat hulle wat die waarheid glo voortdurend vorder en opgroei tot volwassenheid in Christus Jesus. Daar is geen tyd vir terugval of onverskilligheid nie. Elkeen moet 'n lewende ondervinding hê in die dinge van God. U moet self u wortel hê. U moet in die geloof gegrond wees sodat u, nadat u alles volbring het, deur die tyd waarin elke mens se werk en karakter getoets sal word, met onwankelbare vertroue in God staande kan bly. Beoefen u karakter in geestelike dinge totdat u die diep dinge van God se woord kan waardeer en u van krag tot krag kan vorder. Daar is duisende wat beweer dat hulle die lig van die waarheid het, maar geen vordering maak nie. Hulle het geen lewende ondervinding nie, afgesien van die feit dat hulle elke voordeel geniet het. Die woord van God bied geestelike vryheid en verligting aan vir diegene wat ernstig daarna soek. Elkeen wat die beloftes van God aanneem en daarvolgens handel, sal die lig van die hemel in sy lewe hê. Hy sal uit die fontein van die lewe drink en andere na die waters lei wat sy siel verkoop het. Die vrugte van twyfel is ongewens. Kyk tog net rondom u hoeveel verwoesting deur die bose gesaai is. Dwaling en valsheid en kettery het fees gevier in verleide mense harte. Van eeu tot eeu het die teestander sy proefneming met toenemende sukses herhaal, want ondanks al die treurige verhale van lewens wat die duisternis ingegaan het, storm mense soos motte na die vuur met 'n dolle vaart die verwoesende verleidings in wat hy berei het om hulle mee te verskrik. Die hemel en die aarde sal verbygaan, maar die woord van die Here bly tot in ewigheid. En onwankelbare geloof in sy woord is die enigste geloof wat deur die gevare van die laaste dae staande sal bly.